Goeiedag. Prof. van der Walt gee as opskrif vir sy bespreking van die inhoud van Levitikus en Deuteronomium. Wie in die wenspan wil speel, moet na die kaptein luister. Dis weer eens 'n baie mooi samenvatting van die boodskap van hierdie twee boeke. God is Israël se God en hulle is sy mense. Dis die ooreenkoms en belofte wat hy by Sinai gemaak het. Beloftes maak skuld. Om God se volk te wees, beteken om soos God se volk te lewe. Levitikus en Deuteronomium vertel elkeen wat God van sy mense verwag. Hulle moes nie wonder wat om te doen nie. Hulle moes weet. Weet hoe hulle God moes dien en hoe hulle mekaar moes behandel. Levitikus is 'n regte wetboek. Dit is net die een stel wette na die ander. Maar al hierdie wette wil net een ding doen. Dit wil die verhouding tussen God en sy mense, asook tussen die mense onder mekaar, gesond en reg hou. Daarom was verskillende soorte offers nodig. Daar moes priesters, Aaronse mense wees, wat moes sorg dat alles in die tabernakel waar hulle God ontmoet het, vlot verloop. Die volk moes ook weet wat om te doen. Allerhande voorskrifte het hulle gehelp om hulle self rein en aanvaarbaar voor God te hou. God het nie net in hulle siele belang gestel nie. Hy het ook belang gestel in wat hulle elke dag doen. Daarom was daar ook reëls oor hoe hulle teenoor mekaar moes optree, hoe 'n man en vrou mekaar moes behandel, wat hulle moes aantrek, hoe hulle siekes moes hanteer en ook nog baie ander praktiese sake. So intens was die Here by sy mense betrokke dat hy selfs in hulle fisieke gesondheid belang gestel het. Baie van die wette was bedoel om hulle gesond te hou. 'N Mens kan byna sê dit was 'n goddelike inenting teen siektes. As jy sekere goed nie eet of aan sekere goed nie raak nie, sal jy doodgewoon nie siek word nie. Deuteronomium is ook 'n wetboek, maar baie meer. Dis ook 'n bundel met toesprake van Moses aan sy volk. In die toesprake motiveer hy hulle vir wat voorlê, die intog in die beloofde land. Behalwe dit word daar ook vertel wat alles gebeur het vandat hulle by Sinai weg is tot net voor hulle in die beloofde land in is en ook hoe Moses dood is. In hoofstuk 31 tot 34 word daar afskeid geneem van Moses en word van sy dood vertel. Die hoofklem van Deuteronomium val op die verhouding wat die volk met God het. Hulle moet leef soos sy volk en daarom moet hulle sy wil nakom. Hulle kan vir alles op God staat maak. Hy sal hulle God wees, wat hulle sal help, lei en beskerm. Hulle hoef nooit aan sy woord of beloftes te twyfel nie. Maar dan moet hulle hom gehoorsaam en getrou doen wat hom gelukkig sal maak. Net so wil God ook hê, hulle moet gelukkig wees. Daarom is die wette nie bedoel as 'n las nie, maar as 'n vreugde. Omdat hulle die Here se mense is, moet dit vir hulle lekker wees om dit te doen. Om te doen wat hom gelukkig maak. Dit wat die wette voorskryf, moet sommer natuurlik kom, omdat dit uit 'n hart van liefde en toewyding kom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help vir ons om ook altyd U wette na te kom as 'n vreugde in ons lewe. Omdat dit nie vir ons 'n las is nie, maar omdat dit ons gelukkig maak, omdat dit ook ons liefde vir U wys en ons liefde vir mekaar reël. Ons vra dit in Jesus se naam alleen. Amen.